My broeder en suster, ons begin vanoggend met 'n reeks. As ons dit 'n naam kan gee, dan kan ons sê paraat vir die wederkoms. Paraat vir die wederkoms. Nou, ons hoor in hierdie gemeente dikwels van die wederkoms en ons dank die Here dat reg oor die wêreld is daar ook manne wat op hoogte is van die tyd waarin ons lewe en die woord gaan uit, al is dit nie oral nie, dat die Here kom. Amen. Ons moet die wederkoms van die Here Jesus verwag. Dis waaroor die Bybel, 'n derde van die Bybel gaan, een uit elke 25 verse in die Nuwe Testament, sê vir ons, Jesus, kom weer. En nou lees ons in 1 Kronieke, lees ons 1 Kronieke 12 vers 32, ons gaan nie vanmorgen daar lees, ek is nog nie by my skrif lees nie, lees ons van die seuns van Issaskar. Die Bybel sê hulle was kundige mense wat die tye betref. Met ander woorde, hulle het geweet waaroor gaan die tyd waarin hulle lewe. En dan sê hy verder daar, om te weet wat Israel moes doen. So dit help nie, 'n mens weet die Here kom, maar jy weet nie hoe om gereed te wees vir sy koms nie. En dit is die doel van hierdie reeks waarmee ons vanmôre begin. Het gaan 5 boodskappe wees. En dis eintlik die eerste keer dat ons dit so gaan doen. Ek en Hannes, my seun, ons gaan dit afwissel. So ons het werklik in ons harte gevoel, dis die boodskap van die Here. En ons gaan net uit een versie uitpreek. En u kan blaai na daardie vers, 1 Korintiërs 16. Vers 13, eintlik is dit 2 verse, vers 13 en vers 14, die laaste hoofstuk van 1 Korintiërs, 1 Korintiërs 16, vers 13 en vers 14. En mag die Here vir ons help, dat ons deur die hoor van sy woord gereed sal wees, paraat sal wees vir die wederkoms. 1 Korintiërs 16 vers 13. Die apostel Paulus skryf hier, hy sê, waak. Dis waaroor vanmôre se boodskap gaan, net oor die een woordjie, waak. Staan in die geloof. Dis waaroor vanaand se boodskap gaan. Wees manlik. Dis waaroor woensdag aan se boodskap gaan. Wees sterk, dis waaroor volgende Sondag môre se boodskap gaan. En volgende Sondag aand vers 14, laat alles by julle in liefde geskied. Jy het hierdie 2 verse, waak, staan in die geloof, wees manlik, wees sterk, laat alles by julle in liefde geskied. Nou, hierdie eerste brief van die apostel Paulus aan die Korintiërs gaan nie uitsluitlik oor die wederkoms nie. Hy behandel baie tersaaklike dinge in hierdie brief, maar soos in al sy geskrifte, en soos wat ek reeds vir u gesê het, eintlik een uit elke 25 verse in die Nuwe Testament, kan Paulus nie nalaat. Dit was sy gewoonte, dit was sy gebruik om vir hulle te vertel dat die Here Jesus is op pad nie. Hulle moet die wederkoms van die Here nooit uit hulle oog verloor nie. Inteendeel, in sy geskrifte praat hy daarvan, is die hoop wat in ons is. Of die vooruitsig, dis 'n ander vertaling vir die woordjie hoop. En so vind jy dit in hierdie eerste brief aan die Korintiërs.
Sommer daar in hoofstuk 1 hier vanaf vers 3, as Paulus oor hierdie gemeente of aan hierdie gemeente skrywe, dan sê hy daar, hy sê ek dank my God altyd as ek aan julle dink, vir die genade van ons Heer Jesus Christus wat aan julle gegee is, dat julle in hom in alle opsigte en in alles ryk gemaak is, beteken nie materiële rykdom nie, geestelike rykdomme, hy sê dat julle in geen genadegawe agterstaan nie, en dan kom het daarop neer dat hy in daardie gedeelte, en dis wat hy ook sê in vers 7 en 8 van hoofstuk 1, dat julle in hierdie toestand bly, tot by die openbaring van die Here Jesus Christus, dat julle so sal bly, totdat Jesus kom. Hy skryf in 1 Korintiërs 7 vers 29, praat hy weer oor die eindtyd, net in hy een versie, dan sê hy die tyd is kort. Dan kom hy in 1 Korintiërs 15, en dan skryf hy daar die fantastiese hoofstuk, ek dink nie, jy kry in die hele Bybel so 'n verduideliking van die opstanding uit die dode, soos wat jy dit vind in 1 Korintiërs 15 nie. En ons weet dat die opstanding van die kinders van die Here vind plaas by die wegraping. So dit gaan oor die wederkoms. Kort gooi hy hierdie gedagte in. Die Here kom. En dan kom hy in hoofstuk 16 waaruit ons teksgedeelte vanmôre kom. En dan sien jy hy groet hierdie gemeente. Hy sluit sy brief af en hy praat oor allerhande dinge. Hy sê onder andere in daardie hoofstuk, in hoofstuk 16 van 1 Korintiërs, sê hy, ek wil graag na julle toe kom. Ek gaan my bes probeer om by julle uit te kom. Hy sê, en Timoteus is op pad na julle toe. En Apollos is allemaal groot name, dis allemaal sterk predikers, dis allemaal woordmense. Hy sê, Apollos gaan ook een of ander tyd by julle uitkom. Maar dan val hy homself eindelijk in die rede, hy is besig om te groet, en dan kom hy met hierdie twee verse wat ek vanoggend vir u gelees het. Dis asof het iets is wat hom byval, en dis asof hy vir hulle wil sê, maar al sou nie een van ons by julle uitkom nie. Met ander woord al sou niemand van ons daar wees om julle te versterk en julle te bemoedig en die woord aan julle te verkondig nie. Al sou julle alleen wees, waak. So, as niemand by julle is nie, as julle alleen is, is daar 'n paar dinge wat julle moet doen om paraat te wees, om gereed te wees vir die wederkoms van die Here Jesus Christus. Waak, staan in die geloof, wees manlik, wees sterk, laat alles by julle in liefde geskied, en dan gaan hy aan met sy groetwoorde. En broeder en suster, ons gaan 'n tyd binne waar ons ook baie keer alleen gaan voel. Waar ons gaan voel, daar is niemand by ons om ons te bemoedig, om ons te versterk, om ons te troos, om ons by te staan nie. Ons weet wat in die wêreld aangaan. U weet, u hoor die nuus, u lees dit, u sien dit. En soos wat ons die afgelope tyd dikwels dit onderstreep het, die wêreld is besig en die mensdom is besig om uit mekaar te val en uit te rafel. Iets gaan gebeur. Ek het al dikwels vir mense gesê, gestel ons is verkeerd. Gestel daar is nie 'n Here nie. Gestel daar is nie 'n wederkoms nie. Dan wil ek u die vraag vra, hoe lank kan die wêreld aangaan soos wat hy aangaan? Iets moet gebeur. Noem dit dan 'n natuurwet as jy dit wil noem.
Maar God dank een, ek ken die waarheid. Daar is 'n God in die hemel. Daar is 'n Here wat 'n plan van die begin af verkondig het. Soos wat Jesaja 46 vers 9 sê, hy wat van die begin af die einde verkondig het. En sy woord is vol oor wat in die eindtyd gaan gebeur en dis die goed wat nou voor ons oë gebeur en voor ons oë afspeel. Vanmôre kom die Here se raad ook deur die woorde van die apostel Paulus na u en my en wil die Here vir ons sê, waak. Hierdie woordjie waak, as jy in die lewende parafrase gaan kyk, dan vertaal hy dit met 'n hele sinnetjie. Hy sê daar, pas op vir die geestelike gevare. En dis wat Paulus vir die Korintiërs sê, dis wat die Here vanmôre vir jou en vir my in hierdie eindtyd sê, pas op vir die geestelike gevare. Waak! Dis wat die woordjie waak beteken. Pas op of oppas. In die eerste plek moet ons waak teen sonde. Jy weet die naam Korinthe. Korinthe was 'n stad in Klein-Asië. Die naam Korintiërs beteken om losbandig te lewe. Die stad Korinthe was op een van die kruispaaie van die destyds bekende wêreld. En soos wat dit maar was in die tyd van die Romeine, was dit 'n stad wat alles wat sonde was, kon aanbied vir die inwoners en vir die wat daar deur sou reis. Wat 'n verskriklike naam vir 'n plek om losbandig te lewe. En u weet, die gemeente van Korintiërs het so gewoond geraak aan die sonde wat hulle elke dag in hierdie losbandige stad gesien het. Aan die perverse dinge wat daar plaasgevind het, dat hulle gewoond geraak het aan sonde. Hulle het sonde gekondoneer. Vir hulle was dit maar die lewe. Hulle kinders wat groot geword het in daardie stad, het gedink, dis die lewe. En daarom dat Paulus in hierdie brief baie ernstig praat oor hierdie dinge. As u byvoorbeeld in 1 Korintiërs 5 gaan lees tot en met hoofstuk 8, dan sien u hoe dat selfs in die gemeente die presiese sondes toegelaat is en aanvaar is en gekondoneer is as wat buite kan die mure van hulle kerk gebeur het. Hulle het gewoond geraak aan sonde. Hulle het nie besef, maar dit waarmee ons besig is, is sonde nie. Hulle het nie besef, ons is gevang deur dieselfde dinge as wat die wêreld daar buite gevange geneem is nie. En daarom kom Paulus en hy sê vir hulle, waak, waak teen die sonde. Die Here Jesus se woord sê vir ons in Genesis 4 vers 7, wanneer hy met Kajan praat, dan sê hy, die sonde lê en loer voor die deur, maar jy moet daar oorheers. En my broeder en suster, waar leef ons nie in 'n tyd soos nou, wat presies dieselfde was as wat die Korintiërs dit beleef het? Waar kry jy sonde meer op 'n skinkbord aangebied as wat dit vandag aangebied word? Dis oral, dis om ons, dis in ons huise, dis in ons strate, dis oor die televisie, dis oor die radio, dis op die selfone, die allerverskriklikste dinge, en ons kinders word gewoon daaraan, meer hartseer, ons groot mense word gewoon daaraan, ons word gekondisioneer deur al hierdie vuil en perverse dinge wat rondom ons gebeur en wat aan die orde van die dag is, dat dit nie meer vir ons sonde is nie. Ons herken dit nie meer vir wat dit
is nie. Ons dink dis aanvaarbaar. Dinge wat 5 jaar gelede nog taboe was, is vandag aan die orde van die dag. En dit word gepropageer deur mense wat in hoë kringe beweeg. Dit word gepropageer deur kunstenaars, selfs Christelike kunstenaars. Die tyd laat ons nie toe om vanmôre op hierdie goed in te gaan nie. Maar wat ek vir u wil sê is, mag die Here vir ons gee dat ons oë weer sal oopgaan, dat ons sonde sal sien vir wat dit is. Ag, om te sê, dis nie so erg nie. Dis maar die lewe. Weet jy, dis daardie dinge wat gekos het dat Jesus aan 'n kruis hang. As jy wil weet wat God dink van sonde, kyk na 'n kruis waarin sy seun hang, dan weet jy hoe voel God oor sonde. Dis nie iets wat ons kan verskoon nie. Dis nie iets wat ons kan aanvaar nie. En gaan lees maar 1 Korintiërs 5 tot en met hoofstuk 8, dan sal u sien die dinge waarvan die apostel Paulus praat, waarteen hierdie gemeente moet waak. Waak teen die sonde. Jesus sê self vir sy disippels in Matteus 26 vers 41, hierdie woorde, hy sê, waak en bid dat julle nie in die versoeking kom nie, want die vlees, die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Daarom moet jy waak en bid. Pas op vir die sonde, pas op vir die dinge wat jy na kyk, waarna jy luister, waarna jy besig is. Pas op vir die plekke waar jou voete loop. As jy gereed vir die wederkoms wil wees, sal jy moet waak. Petrus skryf in 1 Petrus 5 vers 8, hy sê, wees nugter en waaksaam, want julle teestander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu om te soek wie hy kan verslind. Want dis die doel van sonde, is om jou te vernietig, om jou dood te maak. Dis sy uiteindelike doel, daarom mag ons nie daarmee speel nie. Ons moet waaksaam wees en dit in die kiem smoor. Ek het by geleentheid gesê, ons leef in 'n tyd waarin mense kyk hoe wyd hulle die deur kan oopmaak en hoe ver hulle kan rek aan God se genade. Ek wil vanmôre weer eens beklemtoon, die Bybel sê, die weg is smal en die poort is nou. Kom ons beskou liewers dinge wat dalk nie sonde is nie, as sonde. Ek wil liewers eendag by die Here hoor, dit wat jy gesê het sonde is, was nie sonde nie, as wat ek eendag die hemel gaan misloop, omdat ek gesê het, dit waarmee ek besig is, is nie sonde nie. En dan kom ek eendag voor die Here en hy sê vir my, dit is sonde. Hoor jy wat ek vir u wil sê? Kom ons wees nou gesed, dis hoekom die apostel Paulus dit op baie plekke skrywe. Kom ons wees nugter en waaksaam. Wanneer Paulus met hierdie gemeente praat, wat wag op die wederkoms van Jesus, dan sê hy waak. Waak teen sonde. Sonde, die woordjie sonde, as ek daarmee hierdie punt kan afsluit, beteken om jou doel te mis. Dis wat sonde is. En daarom, as jy wil weet of iets sonde is, vra jouself die vraag, gaan hierdie ding wat ek doen, gaan dit my nader bring aan die Here, of gaan dit my verder van hom afvat? Gaan die Here dit saam met my geniet? Kan ek hom nooi om by my te sit, om te kyk na die dinge wat ek kyk? Kan ek hom nooi om saam met my te gaan na die plekke waar ek gaan? Hoe sou Jesus reageer? Sonde beteken om jou doel te mis. Gaan dit my nader bring of verder? In die tweede plek, waak teen misleiding. Ek sê vanmôre vir die broers hier in die bidkamer, ek het vanoggend vroeg
in my hart vir Here gesê, ag Here, moet ek alweer die woordjie misleiding gebruik, want in hierdie gemeente weet U word daar gedurig waarskuwings gerig oor misleiding. En dis nie altyd 'n lekker boodskap nie. Maar jy weet, as ek so luister na wat gebeur in die kerke wêreld, dan besef ek, maar ons moet daaroor praat, want dis nie goed wat in die verlede gebeur het, wat afgehandel is nie. Maar dis iets wat aan die toeneem is, dis iets wat soos 'n veldbrand verskyn en duisende dierbare kinders van die Here word mislei en as hulle ver genoeg mislei is, kan hulle die ewigheid misloop, kan hulle die wederkoms van die Here Jesus mis en verlore gaan. En daarom dan in Matteus 24, waar die disippels vir die Here Jesus vra, wat is die teken van die koms en van die volending van die wêreld, dan sê hy in vers 4 van Matteus 24 hierdie woorde, pas op dat niemand julle mislei nie. Daarom moet ons waak teen misleiding. En jy weet, misleiding gaan oor die waarheid wat verdraai word. En daarom dat Paulus ook in hierdie brief aan Korintiërs, hierdie eerste brief aan die Korintiërs, dat hy hoofstuk 12, 13 en 14 van hierdie brief, wy hy daaraan om vir die gemeente te sê, maar hoe onder andere die gawes van die Heilige Gees, hoe dat dit moet opereer in 'n gemeente, hoe dat die Heilige Gees werk in 'n gemeente. En broeder en suster, as u waarlike studie sou maak van misleiding wat in die kerke wêreld ingekom het, dan sal u sien dat dit juis op hierdie gebied is waar die grootste misleiding plaasvind. Want baie van hierdie snaakse dinge en die manifestasies wat plaasvind in gemeentes waar misleiding is, word dit toegeskryf aan die werking van die Heilige Gees. Die pastore en die predikers sê vir jou, dis hoe die Heilige Gees werk. Ons wil nie die Heilige Gees teestaan nie. Ons wil nie die Heilige Gees uitblus nie. Maar jy weet, dis juis hier waar al die onheil uitbroei. Dis juis hier waar mense onder 'n indruk gebring word. Dis die Here wat werk. Terwyl 2 Korintiërs 11 vir ons leer vanaf vers 1 tot 3, waar Paulus sê, in die laaste dae sal 'n ander Jesus verkondig word, 'n ander evangelie en 'n ander Heilige Gees. En daarom kom Paulus en hy skrywe aan hierdie gemeente hoofstuk 12, 13 en 14 en hy sê, dit is hoe die Heilige Gees opereer. Alles wat buitekant hierdie voorskrifte is, alles wat nie ooreenstem met die Bybel nie, is nie van die Here nie. Daarom moet julle waak teen misleiding. Jesus sê in Markus 4 vers 24, as jy van vers 1 af lees van Markus 4, dan sien jy dat die Here begin daar met die gelykenis van die saaier. En hy sê daar, die saaier het uitgegaan om te saai. En jy weet wat het hy gesaai? Wat het hy gesaai? Hy die woord gesaai. Met ander woorde, dit was in 'n diens soos hierdie, waar die woord veronderstel is om gesaai te word. En dan in hierdie selfde konteks, in hierdie selfde verband, in vers 24 van Markus 4, sê die Here Jesus hierdie woorde. Hy sê, pas op wat julle hoor. Kan ek dit herhaal? Hy sê, pas op wat julle hoor, wat julle waar hoor, nie oor die nuusberigte nie, nie in die koerante wat julle lees nie, want die konteks praat van 'n gemeente opset, die konteks praat van 'n plek waar die woord van die Here verkondig word, en hier kom Paulus, en hy sê, ag Jesus, en hy sê, pas op wat julle hoor. Oppas,
Wees waaksaam vir dit wat julle hoor. Nie weet die hartseer is dat die krag van die media. Mense het al na my toe gekom, dan sê hulle, pastoor, is daar iets fout met hierdie boek? Dan is het een christelike boek, nee? Dan sien ek wie dit geskrywe, en ek sien die opskrif, en ek weet waar het gaan. Dan sê ek vir hulle, jy kan maar die boek in die asblik gooi, dis van die Satan. Dan raak hulle oor net so groot, maar pastoor, daar is dan soveel bybelversies in hierdie boek. Hierdie boek is dan een geestelike boek. Ek het dit by een of ander christelike boekwinkel gekoop. Nou kom ek maar net so vir u sê, in die ligterlijn wat u weer een bykie kan ontspan. As ek wil hê my bloeddruk moet een bykie stuig, dan moet ek net by een christelike boekwinkel instap. Hoor jy wat ek vir sê? Want die snert en die misleiding wat op daar die boekrakke is, kan ek nie vanmorgen vir u verwoord nie. Maar u weet, gewone mense soos u en ek, koop daar die boeke en ons sê, maar die man gebruik die Bybel, die man is een predikant, die man is een pastoor, en dit moet van die Here wees. En so gaan dit ook met DVD's wat versprei word, so gaan dit ook met baie van die prediking wat u hoor, oor Kyknet en Radio Kansel en noem wat u wil vanmorgen. Nie elke preek wat u na kyk, nie elke DVD waarna u kyk, is van die Here nie. Want u sien my broeder en suster, misleiding kom nie van buiten nie. Misleiding kom vanuit die kerk, vanuit die geleedere van die kerk, want ons sou nooit iemand aanvaar het wat van buiten kom en met ons kom praat nie. As Paulus die gemeente van die Efesiërs groet in Handelinge 20, dan sien jy, hy praat met die ouderlinge van hierdie gemeente. Hy het vir 3 jaar het hy onder hulle gearbeid. Nou gaan hy van hulle af weg en hy groet hulle. En dan sê hy vir hulle in Handelinge 20 vers 30. Hy sê, want uit julle eie geledere, hoor wat hy sê. Kan ek dit herhaal? Is die oor oop? Hy sê, uit julle eie geledere sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge praat en hulle sal die disippels achter hulle aan wegtrek. Nie van buiten af nie, maar van binnen af. En dit is hoe dit mos maar werk. As jy wil hê, iets moet in mekaar tuimel, moet jy hom van binnen af verbrokkel. En dis kom Paulus aan hierdie gemeente skrywe. En hulle waarsku om te waak teen misleiding. Pas op vir misleiding. Moenie alles vir soetkoek op eet nie. Moenie dink om daar 'n teksvers aan gekoppel is. Dis die waarheid nie. En dis wat my eintlik so hartseer maak is dat mense alles wel vir soetkoek opeet. Jy kan net sowel soos wat ek al gesê het by geleentheid, 'n plakkertjie vat met die naam Jesus op en dan plak jy hom op die bottel klipdrif. Dan sê jy, nou kan jy maar die bottel drink, want dit moet goeie goed wees wat daarin is, want Jesus se naam is daar aangekoppel. Ons lees in Handelinge 17 vers 11 waar die woord van die Here praat van 'n sekere groep mense van Berea. En dan skrywe Lukas daar, dan sê hy, hierdie Bereane was edelmoediger as die mense van Tessalonika,
want hulle het elke dag die woord van die Here met welwillendheid ontvang en hulle het hulle die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Hierdie mense het selfs nie geglo wat die apostel Paulus aan hulle verkondig het voordat hulle dit geverifieer het met die skrif nie. En my broeder en suster, daarom moet 'n mens nie maar sommer net alles wat jy lees, alles wat jy hoor aanvaar omdat dit in 'n Christelike verband vir jou gegee word nie. Pas op, sê Jesus, wat julle hoor, want dit kan jou mislei. Toets dit aan die skrif, en as jy nie seker is nie, gaan praat met iemand wat jy dink, wat weet waaroor dit gaan, maar ons leef in 'n gevaarlike tyd. Selfs ek wat vir baie jare, want is een van my belangstellingsvelde tot my eie verdriet baie keer, misleiding navors. Weet jy, as ek iets lees oor die internet, geestelike dinge, of as ek luister na 'n ander prediker, dan klink dit vir my so wonderlik. Dit klink vir my so goed, maar hier binnekant is die sagte stem van die Heilige Gees wat vir my sê, iets is fout. Ek kan nie my vinger daarop lê nie. Dit vat vir my baie keer dae en weke voordat dit oopgaan. Voordat ek besef wat die Heilige Gees my teen gewaarsku het. Dit het so mooi geklink. Dit was so goed en almal het so gejuig daaroor. Maar intussen was dit 'n dwaalboodskap. Dit was nie volgens die Bybel nie. Dit was nie volgens wat die woord van God ons leer nie. Pas op wat julle hoor. Oppas. Wees versigtig. Die Here kom. Die duiwel gaan nie na my en jou kom net deur sonde nie. Kom ek dit vir jou so sê? Ek dink die gevaar van misleiding is baie keer groter as die gevaar van sonde in die kerk van die Here. En hy wil jou en my weglei sodat ons nie paraat gaan wees vir die eindtyd nie. Waak! En die derde en laaste plek moet u en ek waak teen onsself. Met eerstens waak teen sonde, tweedens teen misleiding, maar derdens moet ons waak teen onsself. En dis wat Paulus in hierdie brief ook sê. U kan agterkom al hierdie punte wat ek aanhaal, vind hulle basis uit 1 Korintiërs uit. En hy sê in 1 Korintiërs 10 vers 12 hierdie woorde: daarom, hy wat meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Hierdie gemeente wat Paulus so geprys het in die eerste paar verse van 1 Korintiërs 1. Hierdie gemeente waarvan hy skrywe, julle staan in geen enkele genadegawe agteruit nie. Hierdie gemeente waarvan hy gesê het dat hulle is in alle opsigte en in alle genade ryklik geseën in Christus. Hier kom hy in Hoofstuk 10 vers 12, hy sê, julle wat dink dat julle staan, julle moet oppas dat julle nie val nie. Waak teen julle self. Deur Jesus in Lukas 21 vers 24 vers 34, Lukas 21 vers 34 gebruik juist hierdie woorde. Hoor wat sê Jesus, hy sê, maar pas op vir julle self, dat julle harte nie miskien beswaar word deur swelgery en dronkenskap en die sorge van die lewe, en hierdie dag julle nie skielik oorval nie. Ons moet waak. In die eerste plek moet ons waak daarteen, as hy praat van die swelgery en die dronkenskap, dan bedoel hy daardeur
Ons moet oppas dat ons nie oorval word in die eerste plek deur die lekker van hierdie lewe nie. Dat julle so vasraak aan hierdie lewe, want dit is so lekker. Dat julle die wederkoms uit die oog verloor nie. En met party mense gaan dit so goed, dat hulle nie wil hemel toe gaan nie. Ek dink met die meeste van ons gaan dit so goed, dat ons eintlik in ons hart wil sê, ag Here, moenie laat dit waar wees dat die koms naby is nie. Ons wil nog 'n rukkie hier wees. Soos wat ek 'n paar weke terug ook gesê het, my goeie ou broer vir my gesê het, van die pastoor wat gesê het, wie van julle wil hemel toe gaan, en die hele gemeente steek hulle hande op. En die volgende vraag wat hy vra is, wie wil nou gaan? So kom ons, moenie onsself blaf nie, my broeder en suster. Ons moet oppas vir onsself. Die Here se woord sê vir ons, dink is in Jeremia, waar hy sê, bedrieglik is die hart van die mens, bo alle dinge. Ook my hart en jou hart is bedrieglik. Ons weet wat ons nou is, ons weet nie wat ons net nou gaan wees nie. Ons weet hoe ons nou in 'n sekere situasie sal optree, maar as die mat onder ons voete uitgetrek word, kan ons totaal in 'n ander mens verander word. Pas op vir jouself. Waak vir jouself dat jy nie te vas raak aan hierdie wêreld nie. Maar hy praat nie net van die lekker, van die swelgery en die dronkenskap. Dit beteken eet en drink en hou fees nie. Hy sê ook moenie laat julle harte oorstroom word deur die sorge van die lewe nie. Aan die ander kant kan ons so in 'n worstelstryd raak om te oorlewe. Kan dit so swaar met ons begin gaan dat ons fokus net is, hoe gaan ons uit hierdie moeilikheid uitkom? Hoe gaan ons uit hierdie ellende uitkom? Pas op daarvoor dat die dinge wat in die wêreld gebeur jou nie in 'n diep gat laat insink. En al wat jy sien is ellende op ellende, en kort voor lank is jy 'n persoon wat aan jou senuwees ly. Sit jy in 'n diep gat van selfbejammering. En die Here Jesus waarsku ons, hy sê pas op vir julle self dat julle nie in hierdie gat val nie. Daarom sê hy in die volgende vers 34 vers 35 praat hy van die struik wat oor die wêreld kom, dan kom hy in vers 36 van Lukas 21. Dan sê hy, waak en bid altyd deur dat julle waardig geag mag word om die dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Pas op vir jouself. Ek wil hierdie boodskap afsluit en ek wil 'n paar verse lees reeds uit 1 Korintiërs uit 1 Korintiërs 7 vers 29 waar Paulus praat met hierdie gemeente. Hy sê, broers, die belangrike ding wat ons moet onthou is dat die tyd kort is. Ek lees uit die lewende parafrase. Daarom moet iemand wat getroud is nie net vir sy huwelik leef nie. Wat die werk van die Here betref, moet hy wees asof hy nie getroud is nie. Met ander woorde, ons moenie net in ons eie huishouding vasgevang wees. Ons moet besef dit gaan oor meer as hierdie. Dit gaan oor die Here wat kom. Die tyd is kort. Hy sê, as iemand hartseer is, moet jy hom nie deur sy droefheid laat oorheers nie. Dis harde woorde.
Maar ek dink, as ons die hart van die Here sien, sal ons besef, dat ten spuite van die hartseer is daar een heerlijkheid wat wag. Maar u weet, ons kan baie keer so in ons smart vasgevang wees, dat ons ons visie verloor, dat ons dink, dis die einde van alles. Nag mag ons toch nooit vergeet die vraag wat iemand by geleentheid gevra het nie. Is this little we see all that was to be? Dankie regtig, die bietjie wat ons sien, is al wat daar moes gewees het. Nee, God se plan strek verder as hierdie lewe. Daarom moet ons nie gaan sit, ons mag hartseer wees, ons moet rou. Die Here Jesus self het geween, maar ek wil vanmôre 'n pleit by ons mense, kom ons word nie vasgevang, so deur ons smart en ons elende, dat ons dink dis die einde van alles en die einde van die pad nie. Hoor wat sê hy, iemand wat bly is, hier praat hy weer oor die teenoorgestelde, moenie net aan sy blydskap dink nie. Jy wil daar tent opslaan, soos in Matteus 17, vanaf vers 8, of vanaf vers 1, waar die Here Jesus op die berg van verheerliking is, en Petrus wil sommer tentjies opslaan om daar te bly. Hoe baie keer wil ons daar bly, want ons het soveel vreugde, ons het soveel blydskap. Man, luister, die grootste vreugde en die grootste blydskap op hierdie aarde kan nie vergelyk word met dit wat vir ons bestem is nie. Daarom moet ons ook die tent opslaan by die goeie tye en by die dinge wat ons bly maak nie. Ons moet aanbeweeg. Hoor wat sê hy hier? Hy sê, een mens wat iets koop, moet hom nie deur sy besittings laat bind nie. Ek was een klein seentjie in Vrede. En ons het daar een tannie gehad met die naam van Tannie Nelly Pringle. Sy was een besondere mens. In my oë was sy soos een engel. Sy het elke woensdagmiddag vir ons kinderbid hier gehou. Baie woensdagmiddag het sy ons koppies gevat en het so tussen haar knieën gedruk en vir ons gebid. Ek was vir haar verskriklik bang. Dit het vir my gevoel, ek kan niks vir haar wegsteek nie. En ek sien dit so helder, soos toe dit gebeur het, waar sy eendag agter die klavier sit in Vrede se ou kerkie, en sy praat van Lot se vrou, wat agtergebly het, wat omgedraai het en in 'n soutpilaar verander het. En om het vir ons prakties en duidelik te stel, sê sy vir ons, weet julle hoekom, het sy omgekyk, sy kon nie haar yskas groet nie, sy kon nie haar sitkamerstel groet nie, sy kon nie haar huis groet nie, vasgevang. Nou kom Paulus, hy sê, een mens wat iets koop, moet hom nie deur sy besittings laat bind nie, hulle wat het doen het met die dinge wat in die wêreld is, moet nie daarom vasraak nie, want hierdie wêreld soos ons hom ken, hom nou ken, is aan die verbygaan. Ek wil nie dat julle te veel bekommernis moet hê nie. Dis wat Paulus sê. Waak, oppas, waak teen sonde, waak teen misleiding, maar meer as alles, pas op vir julle self. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons weer eens vanmôre onder die geklank van u woord kon wees. En ag Here, u woord praat met ons as predikers en waarsku ons en sê vir ons dat ons sal 'n groter oordeel ondergaan. Want ons mag nie ons eie woord bring nie. Ons mag ook nie 'n woord bring wat mense in die gehoor streel nie. Maar u wil hê dat ons die woord in waarheid sal bring. En Here,
Dankie dat u woord vir ons leer dat die liefde is bly saam met die waarheid. Liefde en waarheid kan nooit van mekaar losgemaak word nie. En daarom wanneer ons die waarheid bring, is dit omdat God liefde is, wat nie wil hê dat een mens verlore sal gaan nie, maar dat elkeen tot bekering sal kom. En Here, hier sit vanmôre 'n kosbare gemeente voor u. En o Here, soos wat Paulus die gemeente van die Korintiërs kon prys, so kan ek vanmôre as herder van hierdie gemeente prys, kan ek 'n getuigskrif skrywe van kosbare, welmeenende, lieflike kinders van u. Maar Here, soos wat hy daardie kosbare gemeente van die Korintiërs gewaarsku het om gereed te wees, paraat te wees vir die wederkoms, so is dit ook ons plig in hierdie gemeente. Here, het ons hier geplaas om die basyn te blaas. En wil u vanmôre vir ons gemeente, vir myself en vir my kosbare broers en susters sê, waak, pas op, help ons, sal u deur die Heilige Gees hierdie woord aan ons harte verduidelik, Here, sodat ons paraat kan wees vir u koms. Seën elkeen van my kosbare broers en susters, elke kind, en word verheerlik in ons lewens, in Jesus' naam.